Hallo Afrikaanse Christenvriende in Suid-Afrika. Ek hoop julle hou van my kleredrag vandag. Ek het sommer gou-gou met julle gou-gou gesprek hier oor een van my ou skoolpelle bel my vanoggend en sê dat hy 'n gesprek gehad met 'n pel wat worstel, wat twyfel oor of daar 'n God is en kritiese vrae vra oor, jy weet, as daar 'n God van liefde is, hoekom is daar soveel slegte goed in die wêreld aan die gang? En hy vra toe my raad, wat stel ek voor? Watse boeke kan hy lees en so aan. So, ek wil gou vir julle net so 'n paar interessante goeters gee om oor te dink as julle wil. En julle is welkom om vir my in die voetnotas vrae te vra of persoonlike boodskappe te stuur. So net so 'n paar gedagtes daaroor. Daar's natuurlik verskillende soorte mense wat deur twyfel gaan. Daar's militante ateëse ouens wat jy niks wat jy sê kan hulle laat verander van opinie. Dan's daar ouens wat bereid is om te luister na jou argumente. Dan is daar mense wat deur trauma en seer gegaan het baie keer en hulle vra is as dit ware gekleur deur hulle eie ervarings waartoe hulle gegaan het. So, om te begin, kom ek sê net gou eers iets oor ouens wat gaan vir die historiese getuienis. Ouens wat sal sê, wie, as jy vir my die historiese bewyse kan gee dat Jesus reg opgestaan het, dan sal hulle goed. Daar is sulke ouens, kom ek gee julle een of twee voorbeelde. Klompie jare terug toe stuur ek vir 'n ou hierdie twee boeke. Een van N.T. Wright oor die opstanding en hierdie ene van Richard Baucom. Dit gaan oor die historisiteit van die opstanding en die evangelies. 8 jaar later teks hy my terug en sê, hoorie, hy het sy lewe vir die Here gegee. Nog 'n storie, 'n ou was op die punt om 'n boeddhist te word en hy het hierdie boek van N.T. Wright gelees omtrent tot op bladsy 400. En hy sê vir my, hoorie, daar's historiese getuienis en uiteindelik het dit hom by die punt gebring om weer by Jesus uit te kom. As julle Afrikaanse ouens 'n boekie soek, hierdie boek, paar jaar terug gepubliseer, hier's 'n klompie interessante artikels in oor ateïsme, oor die opstanding. Hier's 'n paar lekker Afrikaanse kort artikels wat jou kan help. Dan is daar natuurlik ook ouens wat persone deur worstelinge gegaan het en gesien het hoe werk die ateïsme van binne en dan kom hulle by 'n punt waar hulle sê, maar dit werk nie meer vir my. Een goeie voorbeeld is hierdie boek van Peter Hitchens. Hy was 'n ateïs, sy broer is natuurlik die beroemde Christopher Hitchens. Hy het tot bekering gekom. Hierdie is 'n interessante boek vir julle ouens om te lees daaroor. Dan is daar natuurlik mense wat soort van insiders was in die akademie. Lee Strobel is een, ander een is Eta Lindeman. Hierdie is een van haar liberale boeke. En sy het gesukkel met depressie en alkoholisme en goed, en uiteindelik het sy vervulling probleme gehad en 'n broer het met haar gesels en uiteindelik het sy tot bekering gekom en gesê gooi my ou boeke weg. So sy het ook 'n paar interessante nuwe boeke geskrywe. In die vroeë kerk natuurlik, onthou julle vir Augustinus. Augustinus was ook 'n professor in retoriek in Milaan en hy kom natuurlik beroemd die gewoord tolle lege, jy weet, lees en toe lees hy Romeine en toe kom hy tot bekering en word natuurlik toe 'n wonderlike fantastiese skrywer vir die Christelike kerk. En natuurlik bietjie amper in ons tyd natuurlik C.S. Lewis 'n intellektuele bekering gehad en in hierdie boekie verduidelik hy Surprised by Joy hoe sy worsteling geloop het. Maar as ek vir julle Afrikaanse ouens in Suid-Afrika wil sê, wie is die ou wat vir my die meeste beteken het en wat ek gebruik in gesprekke met ouens wat twyfel, is dit hierdie ou. Kom ek kry die boek op. Tim Keller, sonder twyfel. Sy manier hoe hy skryf is dialogies, hy is sensitief, hy lees die ateïste in konteks, hy probeer nie 'n karikatuur van hulle maak nie. Hierdie twee boeke, dink ek, is van die beste boeke wat julle ouens gaan kry as jy 'n pel het wat worstel. Om hierdie boeke te lees, en as jy self ook baie keer worstel oor die swaar in die lewe, hoekom God dit toelaat. Hierdie boek het my ook baie gehelp en help my nou nog wanneer ek deur moeilike tye self gaan. So daar's so 'n paar goedjies as julle ouens vra verder, dat julle is so welkom om vir my te vra. Dankie vir die saamkuier. Lekker naweek vir jou. Totsiens.